Didn't know today would be your last, that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So Here, baie dankie vir die liefde, dankie vir die seën, dankie vir die teenwoordigheid. Here, ek dink so in daai vers in die woord vanmôre wat sê dat geseënd is hulle wat hulle afhanklikheid van my bely. Here, en ons wil in hierdie dag wil ons absoluut ons afhanklikheid van U as ons koning, as ons skepper en as God bely. Here, ek dink aan daai skrif wat sê, kom na my toe allemaal wat moeg en oorlaai is. En dan na die skrif wat sê, dat nader tot my en ek sal tot julle nader. Here, ons wil vanmorgen regtig tot die nader en ons wil vra, dat u hierdie dag in die hand sal vashou. Here, dat u hierdie woord sal sien. Dat u hierdie tyd wat ons as familie en vriende rou oor 'n geliefde van ons wat weggevat is, Here, dat U dit sal sien, dat U heerlikheid net so op ons sal rus. Dankie dat ons weet dat U teenwoordigheid hier is, want die woord sê ons, wat twee of drie by mekaar is, daar sal U wees. U volheid. Wil U net kom ook vandag, Here, en U trane kom afdroog, harte kom vashou in U hande. Dankie vir U liefde en vir U seën. In Jesus se naam. Amen. Namens myself en ons gemeente wil ek regtig Willie, om Ben, om Rudy, dan die Lorraine, vir julle tweetjies, François en Willeweekie, mag die Here vir julle regtig in die tyd dra en styf vashou in sy hand. Jy is 'n kosbare kind, hoor jy? En ek weet die Here se seën is hierso vandag. Ek gaan vandag 'n baie bekende stukkie lees wat jy baie van jy sal ken. En dit is in Lukas 16, van vers 19 af tot 31. En daar staan, daar was 'n ryk man wat dier en deftige klere gedra het, elke dag feestelik en weelderig gelewe het. En daar was ook 'n arm man by die naam van Lazarus, wat by die deur van die ryk man gelê het, in die hoop dat hy van die oorskietkos van die ryk man se tafel af te ete sou kry. Hy was oortrek van swere en selfs die honde het daarin hom gelek. Toe die arme man te sterwe kom, is hy die engele weggedra na 'n ereplek langs Abraham toe. Die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. Toe hy in die doderyk in pyn verkeer, kyk hy op na Abraham, daar in die verte, en sien vir Lazarus langs hom en hy roep uit: Vader Abraham, Abraham, ontferm U tog oor my. Stuur tog vir my Lazarus, dat hy net die punt van sy vinger in water steek en my tong kom afkoel, want ek ly verskriklik in hierdie vuur. Maar Abraham sê vir hom, my kind, onthou dat
in jouw leeftijd jy altijd die goeie gekry het, en Lazarus die slechte gekry het. Nou gaan het hier goed met hom, maar jij wordt gepeinig. En buitendien is daar een groot kloof tussen ons en jullie, zodat die wat hier vandaan wil oorgaan naar jullie toe, niet kan nie, en die wat daar is ook nie kan oorkom naar ons toe. Toen zei hy, ek smeek jy dan, en jy moet mooi luister, ek smeek jy dan, vader, stuur hom toch naar my pa se huis toe. Ek het nog 5 broers. Laat hulle dringend gaan waarsku, sodat hulle nie ook in die plek van pyniging beland. Maar Abraham sê vir hom, hulle het die woorde van Moses en die profete. Laat hulle daarna hom gaan luister. Hy antwoord hulle echter, nee, vader Abraham, maar as iemand toch net uit die doodheid opstaan, dan sal hulle bekeer. Maar Abraham sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle ook nie oortuig word as iemand sou opstaan uit die doodheid nie. Ons gaan nou luister na die lied van Jorais met Ab. Jy kan gerus sit en oor toe maak, net so wat ons het geniet. Strong when I am on your shore.
your shoulders, you raise me up to more than I can be. Begrafenis van een geliefde. En toch net een manier om een mens tot stilstand te ruk in die lewe. Baie mense is op vakantie in die tyd en ons elkeen het ons eie skedule is, maar toch het 'n begrafnis net die manier om een mens tot stilstand te ruk. Om jou hele lewe net vir 'n oomblikie, vir 'n paar dae te ruk en jou paar dinge te laat besef oor die lewe. En hierdie storie wat Jesus vertel het hier van die disippels, laat een mens 'n paar dinge sien, 'n bietjie introspeksie oor 'n ou se eie lewe neem in 'n dag soos hierdie. Die eerste ding wat my opval van hierdie storie is dat niemand van ons weet wie van ons en wanneer ons die volgende ene sal wees wat hier lê nie. Ons almal wonder daaroor. Verstaan, ouma is ook hier vandag 99 jaar, ek sê Paulie, geseënde jare. En hier is Karin in haar 40s. Niemand van ons weet wanneer is dit ons beurt nie. Jesaja 49 is dit so mooi dat die Here sê dat voordat ek en u gemaak is, voordat ons verwek is, het God reeds geweet wie ons is. Het hy reeds geweet wat ons name sal wees. Dit gaan verder om te sê, ek het jou by die naam geroep, nog voordat jy verwek is, het ek jou reeds by die naam geroep. En dan gaan hy verder en sê, dat toe ons verwek is, toe ons bene in mekaar geweef is, het God dit gesien en het hy dit geweet daarvan, van elke oomblik. En dan sê dit dat, ek het jou by die naam geroep. Ek roep jou naam, nog voordat jy ewen gebore is. En dan sê dit dat die dae in ons lewe is getel. En God weet van precies, van elkeen van my en nie, hoeveel dae ons op aarde gaan wees. Die tweede ding wat my opval is dat, ek dink, baie keer is by begrafenis, dan kry ons net die perspektief, dat ons word, van wat die ewigheid, wat Godse visie op ewigheid is. En my brein is te klein om daar som te kan maak, maar ek het eendag in my stilte tyd, het ek ervaar dat die Here vir my hierdie ding verduidelik, dat as jy 'n lyn kon trek, of 'n tou kon span reg rondom die aarde, dis so 40.000 kilometer, miskien so 'n bietjie meer. En het hierdie denkbeeldige tou reg rondom die aarde van 40.000 kilometer, en ons sou dan 'n pen vat, en ons sou 'n merkie maak op hierdie lyn. En 1 centimeter of 1 millimeter verder maak ons nog een streepie. 40.000 kilometer. Dan verteenwoordig hierdie 1 millimeter die tyd op aarde, 100 jaar dalk op aarde. Die meeste van ons word nie eens 100 jaar. Maar die rest van hierdie 40.000 kilometer verteenwoordig die tyd wat ons hierna ingaan. God het ons nie gemaak om dood te gaan. Godse plan met ons van die begin af was nie dat ons so sterf nie, dis hoekom ons so sukkel om dit te verwerk as iemand doodgaan. Godse plan van die begin af was dat ons by hom sal wees, vir ewig saam met hom sal lewe. En dit is steeds sy plan. So daarom moet u verstaan dat al gaan ons die Bybel praat van 'n eerste sterf en 'n tweede sterf, ons almal gaan een keer sterf, ons almal se liggame gaan sterf. Maar dan gaan jy in 'n ewigheidstydperk in met jou siel saam met God. Of sonder God. Maar dan het ek twee vrae spesifiek wat ek jy wil vraag vandag en op hierdie dag wat ons Karin se lewe aan dink en terugdink aan wie sy is, wie sy was en introspeksie neem. En dit is dat lewe ek en jy 'n lewe toegewy aan God. Dink so 'n oomblikie daar. Behoort jou lewe aan die Here? Of behoort jou lewe aan die wêreld? In hierdie storie was daar twee mense. Die eerste ou was 'n ryk ou. Alles gehad wat hy wou gehad. Weelderige lewe, sê die Bybel. Jy weet nie hoekom hy ryk was nie, en dan was daar 'n arm ou. Jy weet nie hoekom hy arm was nie. Altwee het gelewe. Altwee is deur God geroep. Hy het gesien voordat hulle gebore is, hulle name geken. God het geweet precies hoeveel dae hulle op aarde gaan lewe. En die ryk man moes toch seker 'n goeie man gewees het, denk ek. Want wat 'n ryk ou sal hulle die arme mense hier op jou stoep kom lê en vir hulle kos gee, afval kos gee. So ek dink hy is 'n goeie ou.
Maar die Bijbel is baie duidelijk, ons levens is baie duidelijk daarvan, is dat good people don't go to heaven. Godly people do. Toch is hierdie ryk man, is hy na 'n plek van pyn toe weggevat, waar God nie is. Die arme man, van die afvalkos geëet, en hy was arm en hy het seer gehad, en die honde het in hom gelê. Maar toch is hy weggevoer en saam met Abraham, so hy is hemel toe. So dit beteken sy lewe, ten spyte van sy status, het gebleik of hy aan God behoort, en of hy aan die wêreld behoort. Nou wil ek vir julle vra vandag, waar staan u lewe? Jy weet, een van die moeilikste dinge vir ons as predikante, pastore, is dit wanneer ons iemand moet begrawe is, om te vra waar is daai persoon? En ek kon nie wag om vir Pauline te vra, te sê, sê net vir my, het sy die Here geken? Was daar iemand in die laaste dae, want sy is een van die bevoegde mense, wat as sy nie reg was, nie kon sy reg maak op 'n siekbed. En Pauline het vir my gesê, dat om Rudy het baie tyd saam met haar spandeer. Predikant, lief vir die Here. En ek het vir Rudy gebel en sê, Rudy, ek moet net vra, vertel my, is Karim reg? En om Rudy kon met die grootste vrymoedigheid, kon hy sê, John, weet jy, ek het met haar gaan praat, dat sy het vrede gehad. En teendeel, sy, een jaar, een bietjie langer, het sy, hier in die gemeente, hier by ons in die kerk, het sy, haar leven vir die Here gegee. Op een dag, gewone dag soos vandag. En om Rudy sê, sy het getuig daarvan, haar leven het getuig, dat sy aan die Here behoort. En daarom weet ek in my hart, dat sy by die Here is vandag. Gloor het in my hele hart. En die woord van die Here sê ons vir ons, hy beloof vir ons, dat die enigste weg na die Vader, is deur die Seun. En dat sê verder, dat hy wat die Seun het, het die lewe. Het hier die Seun vandag. En dan is daar een baie mooi versie in die Bybel wat staan, dat die dag as jy jou lewe vir die Here gee, en ons het die vertaling wat sê, hy grafeer jou naam in sy handpalm, wat die oorspronkelike Griek sê, en die Engels, as in Engels sê dit vir my so mooi, he engraves a picture of you in both of his hands. Is dit nie mooi? So bietjie langer as 'n jaar gelede was Karine in die gemeente, en ek weet nie weet wat het gebeur nie, ek weet nie weet gepreek nie, maar weer, daar was 'n uitnodiging, soos vandag. En daai dag het sy besef, maar as ek moet sterf, gaan ek sonder God sterf. En daai dag het sy besluit om Jesus aan te neem, en daai dag sê die Bybel, is daar groot fees in die hemel. En daai dag het God gegaan, en he engraved a picture of her, in each one of his hands. En daarom weet ek in my hart, dat die dag toe sy haar oor hier toemaak, toe maak sy haar oor die ander kant oop. En God, en ek kan net dink, hoe hy na die prentjie gekyk in sy hande en sê, my kind, kom hier so. Vir die rest van hierdie 40.000 kilometer, die rest van die ewigheid, gaan jy by my wees. As hy in hierdie plek van no more, geen meer, geen meer pyn, geen meer armoede, geen meer siektes, geen kanker meer nie, geen loodshedding meer nie, want die woord sê, dat God self is die lig, as nie 'n son of 'n maan nie, so God self is die lig, is dit nie iets om na te sien, vir een van my. Maar hoe lyk die lewe vandag, broers en sisters? Getuig die lewe van wie God is, of getuig die lewe van wie hy is? As mense na u kyk, stap mense weg en sê, sjoe, ek het vandag iets van Jesus ervaar. Praat vir jouself daai vraag. Is die lewe van selfverheerliking, me, my en I, of van God verheerliking? 'N lewe wat sê, wat God is nommer 1 in my lewe. Nommer 2 is my gesin, en nommer 3 is die res van die werk, familie en vriende. Ek het verlede week 'n preek geluister waar die prediker praat oor die skaduwee van Petrus wat mense gesond gemaak het. En toe sê hy 'n ding wat my shoot tussen my oë geslaan het. Hy sê hierdie woorde, your shadow will testify of the things that overshadows you. Is dit nie mooi nie? So as mense na jou kyk, sal hulle sien, what is the things that overshadows you? Is it money?
Is dit roem? Is dit verhoudings? Of is dit een verhouding wat die belangrijkste is, en dis God? Want as jy verhouding met God reg is, jy sien, dan spoel al die ander ryk wonderlike dinge, spoel vanself oor jou lewe. Wanneer jou lewe praat van God is nommer 1 in my lewe, God verheerlike vraag. En dan die tweede vraag is dalk 'n ongemaklike vraag, en ek gaan nou kwalifiseer hoekom ek hierdie vraag vra. Gestel nou Karin kom vanoggend 5 minute kry, hier kom staan. Sê nou maar God sal haar gun, en sy sê, God, kan ek vir 5 minute net hier kom staan, met hierdie mense wat die naaste aan my gelewe het, om met hulle kom praat. Wat dink jy sou sy gesê? Dink so 'n bietjie daaraan. Die Bybel sê nie baie vir ons van die hemel of van die hel nie, maar Jesus het hierdie storie vertel vir 'n spesifieke rede. Is dit nie merkwaardig dat die ryk man sy eerste gedagte was dat iemand te teruggaan en sy familie gaan waarsku? Dat hy terwyl hy in daai plek van pyniging is, sê hy nog ten spyte daarvan, sê hy, stuur asseblief tog nie, laat Lazarus uit die dood het opstaan en laat hy vir my familie, my 5 broers, asseblief, dat hy vir hulle gaan vertel. So daarom kan ek nie anders ter nie, as om te weet vandag, dat as Karin die geleentheid kon gehad het, om hier te kan staan van 5 minute vandag, by haar eie roudiens, dat sy vir iets sal sê, ma, pa, boetie, sissie, Olivia, vriende, daar is lewe na hierdie dood. En dis 'n amazing plek, glo ek sal sy sê. Maar ek dink sy sou sê, asseblief, maak reg. Asseblief gebruik elke geleentheid wat jy het, om jou lewe te laat skyn van wie God is. Want daar is, nadat jy jou asem uitblaas, is daar 'n ewigheid. Daar is 'n plek soos 'n hemel, en daar is 'n plek soos 'n hel. Al voel dit soos ewigheid hier op aarde, 99 geseënde jare te nie. Die oomblik as jy jou asem uitblaas, dan gaan ons sê soos Dawid en soos Salomo, gaan ons sê, dit was soos 'n asemteug. Dis dit weg. Salomo sê, dit is soos die blommetjie wat oopgaan. En dan skyn hy vir 'n dag en dan gaan hy toe. Ons het vygies daar op my erf. En elke keer as ek na hulle kyk, dan dink ek aan, maak oop vir 'n dag en dan gaan hy toe. Soos die tyd hier op aarde. Ouens wat lank gelewe het, het hierdie woorde geskryf, het gesê, dit is soos 'n asemteug. Moenie dink dat hierdie alles is nie. Moenie dink dat dit net oor geld gaan, dat dit net oor fame gaan, dat dit net oor verhoudings gaan, dat dit net oor allerhande oor jou beroep gaan nie. Dis net 'n rukkie. God is 'n werklikheid. Maar Abraham sê vir Lazarus, hy sê, Lazarus, weet jy, jou familie het vir Moses en die profete. En dan gaan hy verder en sê, even as sou Lazarus, of die Lazarus uit die doodheid opstaan. Hy sê dit vir die rykman, skielik. Hy sê, as sou Lazarus uit die doodheid opstaan, daai mense sal nog steeds sy naam luister. En ek dink in vandagse terme, as Abraham dan nou iets hieroor kan sê van vandag, so hy gesê het, weet jy maar die mense in die kerk, hulle het plekke waar hulle sondaar my vir God kan gaan aanbid. Hulle kom na 'n begrafnisdienst toe waar iemand die waarheid vir hulle vertel, waar hulle perspektief op hulle lewe kry, waar hulle weet wie God is. Waar hulle kan introspeksie neem en kan sê, maar is my tyd, is my lewe met God reg? As ek volgende ene is wat hier lê, waarheen gaan ek? So my vraag is, behoort die lewe aan God? As ek luister of lees hier wat in die woord staan, dan kan ek nie anders ter nie, as om te weet in my hart, dat as Karin geleentheid het vir 5 minute om hier te staan, sal sy sê, boeties is hier maak reg vandag. Ek weet is haar hartsbegeerte in hierdie oomblik, dat hier lewe moet reg maak. So ek wil vir u vra, is daar 'n dag en 'n datum wat jy besluit het om God te dien? Jy weet hoeveel mense kom in ons kantoor in, en dan kom sit hulle en dan sit die vraag wat jy moet vra, is jou saak met God reg? En dan wil ek vir jy sê, 90% van die mense, en om Rudy sal getuig hiervan, sê ek dink so, ek hoop so, ek
wonder, ek is nie seker nie. Dan sal hier en daar 'n brawe ou wat vir jou sê nee. Maar 90% van die mense sal vir jou sê, ek dink so. Maar die woord sê so mooi vir ons in 1 Johannes 5 vers 13 staan daar. Dan praat Johannes van die evangelie, dan sê hy, ek het hierdie woorde geskryf. Ek het vir die evangelie geskryf. Sodat jy moet weet dat jy die ewige lewe het. Jesus het gesterf sodat jy moet weet dat jy die ewige lewe het. Die woord, die Bybel is vir ons gegee sodat jy moet weet. Kerk is daar dat jy kan seker maak dat jy kan in die verhouding groei. Maar die vraag is hier vandag. Weet jy? En as jy nie sê ja, ek weet nie, dan is die kans baie goed dat jy nie is. En daarom is dit vir my 'n groot voorreg vandag om vir jy hierdie gebed te bid. En nie te lei in 'n gebed wat sê vandag maak ek seker. Vandag celebreer ek Karin se lewe omdat ek weet dat sy by God is. En dis my hartsbegeerte om ook eendag daar te wees. En as soos 'n asemteug, dan sit my weer. Kom ons bid saam. Here, die Heilige Gees is so tasbaar teenwoordig in hierdie plek vandag. Here, ons wil vandag, wil ons, al is ons hart seer, al mis ons vir Karin, wil ons al lewe celebreit in ons harte. Here, ons wil al lewe in die herinneringe en ons gedagtes van wie sy was, wil ons vandag afsluit met hierdie herinnering wat daar begeerte vandag is, dat ek vandag moet regmaak, dat ek vandag moet kies, dat ek vandag moet seker maak. En daarom wil ek, soos wat ek hier sit voor u, wil ek my hart voor u kom uitstort. En ek wil saam met David vra, kyk in my hart en ek sien of daar enige onreinheid is. Maar kyk verder, Here, en sê nou vir my deur die Heilige Gees of ek reg is of nie. En as ek nie nou 100% reg weet dat ek reg is nie, dan kies ek nou 100% om u te dien. Ek bely my sondes, Here, en ek vra dat die sondes wat tussen my en u staan, dat een hierdie oomblik kom en dit kom wegvat, want die woord sê, ek vat dit weg so ver as die ooste in hierdie weste. U sê, Here, al was jy skarlakenrooi, ek kom maak jou spierwit soos wol. Vergewe my. Vergewe my dat my lewe vir soveel jare oor myself gegaan het. My lewe vir soveel jare daaroor ander dinge gegaan het, wat tussen my en u staan. Maar ek kies nou, en ek lê my hele lewe voor u neer. Kom, maak my nou skoon. Here, en dan sê u woord vir ons daar in Openbaring 3 vers 20, dat u staan voor my hart se deur en u klop. En dan sê u dat as ek my hart oop maak vir u, dan sal u inkom met die Heilige Gees, en u sal my 'n nuwe mens maak. Daarom bid ek nou in hierdie oomblik, dat u my 'n nuwe mens maak. In hierdie oomblik nooi ek die Heilige Gees om in my hart in te kom bly. En nou bid ek, omdat u in my bly, omdat dat u die wete in my sal vestig dat ek 'n kind van God is. Dat u my sal vestig dat ek nodig het om geestelike kos in te kry, geestelike melk soos wat Paulus skryf. Ek bid dat u my sal omsingel met mense wat lief is vir u, dat u sal my help op hierdie journey as 'n kind van God, om u te dien en te ken en te volg en te verheerlik met alles wat in my is. Ek kies ook om 'n getuie te wees van wie God in my lewe is. Ek kies ook om vir ander mense te vertel dat ek vandag my lewe vir u gegee het. Want hierdie is die belangrikste, most amazing day in my lewe. Here, want ek weet, soos wat u woord sê, kom u vandag. En u graveer 'n prentjie van my in elkeen van die hande. Die Bybel praat van hierdie groot boek waarin hy my naam neerskryf, maar hoe te meer sal die dag wees wat ek my oë toemaak en hardloop in my pappa se arms in. En dat hy sê, ek het gewag vir jou. Kom bly by my vir altyd en altyd. Help my, lei my, leer my hierdie Gees om te groei en om te getuig. Here, en dan wil ons bid dat u asseblief die familie sal seën. Here, ons bid besonder vir klein Olivia vandag. Sy is so awesome mensie.
Ek gaan ons wil bid dat U die hand van liefde en seën oor haar gaan hou. Dat U haar sal bewaar en beskerm en dat sy U sal ken van kleins af. Dat sy sal weet dat Jesus is my koning. Dat soos sy groter word, dat sy sal getuig van die grootheid en die liefde en die seën in haar lewe. Here, beskerm haar asseblief teen die seerkry en die trauma van wat hier so gebeur. Bid vir die res van die familie, oumas, oupas. Here, dat die seën op hulle sal wees, Frans ook. Here, en dat hulle sal weet, dat U net die diep in hulle harte sal vestig en sal weet, dat vandag is nie vaarwel nie, maar het is net tot ziens, tot ons mekaar weer sien. En wat een blye dag in het wees as ons mekaar weer sien. Dankie vir die liefde, en dankie Here, dat ek weet dat daar in die hemel die woord sê, dat die grootste wonderwerke gebeur, wanneer mense hulle bekeer, en dat daar in die hemel vandag groot feest gevier word, vir elke siel wat na U toe gedraai het vandag. Ek loof en prys U. Ek bid Here, dat het soos wierook in die neus sal wees vandag. Elke hart wat na U toe draai. Dankie vir die liefde. Dankie vir die seën en dankie vir die genade. In Jesus se naam. Amen. Ek gaan nou die afskeidsbriefie lees van Karin. Jy kan saam my volg as jy wil. Ons dierbare Here het in sy groot almag en wysheid besluit om 'n vroeë einde te maak aan Karin se bitter lyding. In ons geheue sal ons haar onthou as God se mooiste geskenk ooit aan ons. Ons gee haar weer vir U, o Heer. Karin se heengang word diep betreur deur haar ouers, dogtertjie Olivia, Lindy, Lond, Jacques, Colleen in Australië, familie en vriende. En dan lees ek graag die bedankings ook. Namens die familie, baie dankie dan aan spesiale dank aan Dokter de Vries, wat soveel ure langs Karin se bed alles moontlik gemaak gedoen het om haar lewe te probeer red. Dankie aan Dokter Du Plessis en verpleegpersoneel van Medikliniek Vereniging. Dankie aan die personeel van ER 24 vir julle goeie diens. Spesiale dank aan die familie en vriende en kollegas vir die bogenoemde vir die bemoedigende boodskappe gedurende hierdie moeilike tydperk. Beurt en begrafnisdienste, baie dankie vir die begrafnisreëlings en vir verskaffing van die rykers. Patsy en vriendinne, dankie vir die spysenering. Dankie ook vir Jan Lucas vir die diens waargeneem. Dit is vir my regtig 'n groot, groot, groot voorreg. Ons gaan nou luister na nog 'n lied en dan gaan ek vir ons 'n gebed doen en dan gaan ek vra dat die draers vorentoe kom. Baie dankie. Oh.
always made my troubles feel so small. And you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, where God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah, hallelujah, hallelujah. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Jullie saam met die engele en saam met Karim wil ons net sê halleluja. Hoe groot is ons God? Hoe wonderbaarlik is die werk? Hoe groot is die genade? Hoe liefdevol is die hart? Here, dankie dat die vandag trane afdroog. Dankie dat die harte vashou. Dankie dat die vandag fees vier vir lewens wat na u toe draai. Ek wil u graag seën as u net hier hoor sal toe hou. Die Here seën u vandag. The Lord bless you and the Lord keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Amen. Ek gaan vra dat die verdraers net vir ons sal vorentoe kom asseblief. Thank you.
fearless is. Met die gillen man op die bruisjes op die kust te plaatsen. En die gillen waar dan licht gekregen is het laakiem op die kust te sleuren. Dus kies toch weer, sorry man. Kan ek vra dat jy bietjie nader staan asseblief? Jy is welkom om 'n roosblaartjie op die kus te sit. Nog iemand die binnen wat misschien een blaadje wil strooien? As daar niemand hier is nie, dan sluit Bert op sy dienste hier af. Van Bert op sy kant, ons weet wat jy allemaal sterk te doen. Baie dankie. Ek gaan net gou vir ons 'n gebed doen. Ja. Ag, kan ek vra dat ons sommer net so soos ons is, net mekaar so inhaak by mekaar, of hand vashou net so langs nie, dan stem ons net so saam in gebed. Here, soos wat ons nou Karin se liggaam roep tot verassing, wil ons vir jy dankie sê vir die tyd wat ons saam met haar gehad het. Dankie vir die tyd wat jy haar vir die familie en vir die vriende geleen het. En dankie dat ons vandag haar lewe kan herdenk, Here, as 'n lewe toegewy aan Christus. Maar dankie ook vir die wete in ons harte dat vandag nie die einde is nie. Dankie vir die wete in ons hart dat U die vertroosting bring. Dankie vir die wete in ons hart dat U as die groot vertrooster ons in die hand vashou vandag. Ons styf teen die bors vasdruk as ons hemelse pappa en dat U ons verseker vandag dat hierdie nie die einde is nie. Dankie Here dat ons nou kan afskeid neem en dat ons weet Here dat U is God en U regeer ook in my lewe. Here, dat U is in beheer en U het altyd die laaste sê. Word verheerlik ook hierdeur Here. Dankie vir U liefde en dankie vir U seën, dankie vir U genade in hierdie oomblik. Until then, God must need another.
around the throne tonight.